Goeiemiddag, welkom by die Praag YouTube kanaal. As jy nog nie daarop ingeteken het nie, klik asblief op die inteken blokkie rechts onder die skerm en lei ook die klokkie as jy nie omgee nie. Nou ja, vandag wil ek meer van 'n staaltjie vertel. Ek wil eintlik meer gesê het oor korrupsie en hoe dit die land raak, maar ek sal volgende keer daarop praat. Toe herinner ek my aan 'n besoek wat ek op 'n slag gebring het aan meneer Clive Darby Lewis in die tronk in Pretoria Sentraal, wat nou oor 'n ander naam beskik. Ek dink hulle noem dit Gossie Mampuru of iets van die aard. In elk geval, dis nie die punt nie. Punt gaan eintlik oor wat ek daardie dag gehoor het by sy vrou, Gay Darby Lewis, wat my iets vertel het oor Henry Kissinger se besoek aan Suid-Afrika in die laat 70er jare, as ek het nie mis het. Nou Kissinger, wat destyds, hy was natuurlijk bestadium die minister van buitenlandse sake van die VSA, en hy het geweldige invloed uitgeoefen in sy lewe. En hy was toe die keer op besoek in Suid-Afrika en hy het vir P.W. Botha, meen ek, gaan sien. Maar onder andere het hy ook vir Dawie de Villiers, ek denk hy was dokter Dawie de Villiers, die oud Springbok-kaptein, skramskakel van die Springbokke, gaan sien. En die persoon wat vir Kissinger rondgeneem het in Pretoria was niemand anders nie as Gay Darby Lewis, mevrou Gay Darby Lewis, wat op daardie stadium 'n werknemer was van die departement van inligting in Suid-Afrika. Sy is natuurlijk iemand wat goed kan skryf, redelik goed kan praat, en daar ook sy en haar man die groot rol wat hulle in die konservatiewe party gespeel het en in die politiek in die algemeen in Suid-Afrika. En sy neem toe vir Henry Kissinger rond ook na Dawie de Villiers toe, en toe hulle uitstap by Dawie de Villiers kantoor, toe sê Kissinger vir Gay Darby Lewis, en hier is die aanhaling: as dit die gehalte is van mense in julle kabinet, dan gee ek julle omtrent so 20-25 jaar. In die jaar 1995 gaan hierdie land aan die ANC oorhandig word. Nou natuurlijk was Kissinger met 1 jaar uit gewees. Die land is in 94 aan die ANC oorhandig en nie in 1995 nie. Maar dit is vir my nogal interessant dat iemand soos hy, wat natuurlijk 'n ervare politikus was en 'n geopolitieke strateeg, of mens nou hou van hom of nie, met sy snaakse soort Duitse aksent waarmee hy Amerikaanse Engels gepraat het, hy kon destyds al insien dat die mense in beheer was nie opgewasse teenoor hierdie inligtingsoorlog wat uit die res van die wêreld gevoer sou word met die doel om uiteindelik dan deur middel van 'n inligtingsveldtog 'n revolusie in Suid-Afrika te veroorsaak nie. Hoe het ek, ek kan nie onthou presies hoe het ek nou by die Darby Lewis uitgekom nie, maar ek herinner my dat meneer Clive Darby Lewis my een keer uit die tronk gebel het. Ek nie geweet die mens kan uit die tronk bel nie, maar blijkbaar kan jy af en toe een oproep maak. En hy het toe vir my gesê dat, wel, daar was toe op 'n stadium paar journaliste wat begin het om my 'n rasist te noem, en hy het gesê hy het met hulle dagvaard vir laster, want hy self het 'n lastersaak gewen teen iemand wat hom 'n rasist genoem het. Maar hy het natuurlijk nie in ag geneem hoe dinge verander het in Suid-Afrika nie. En deesdae is die howe nie meer wat hulle was nie.
Laster is nie meer wat het was nie, die media doen en sê net wat hulle wil, hulle kan mense verguis en verkleineer en beledig net soos hulle wil. En waarskynlik gaan die hof jou nie daarteen skerm nie, tensy jy nou 'n ANC lid self is, soos Derek Hanekom wat R500,000 van Jacob Zuma bekom het. Maar ek dink dit sê vir ons dat ons hierdie land is nie militair verower nie, hy is ook nie eintlik deur 'n politieke veldtog of by die stembus verower nie. Hy is deur middel van 'n inligtingveldtog vanuit die buiteland verower. En dit behoort die punt te wees waar ons insgelyks moet fokus. Ons gaan nie veel reg kry in binnelands nie. Die hele stelsel is so gestruktureer dat die ANC permanent gaan regeer. Trouwens, in die volgende video sal ek verduidelik waarom die ANC nooit te korrup kan raak nie. Al word die ANC nog meer korrup as wat hy tans is. Dit gaan geen verskil maak nie. Die kiesers sal nog steeds vir die ANC stem. Die media sal nog steeds die ANC ondersteun as hierdie Messias beweging wat Suid-Afrika so broodnodig gehad het. En daarom sal ons vir al ons versier op die buiteland moet stel en sorg dat ons hierdie toestand omkeer deur hierdie keer meer intelligent as in die verlede te werk te gaan. En as daar vandag rugby spelers is wat kniel of nie kniel nie, gelukkig bemoei hulle nie meer met die politiek of met inligting of met idees nie. En ek dink dit op sigself het ons al baie sterker gemaak. Trouwens, ek sê altyd dat ek het vir 'n lang tyd gesê dat een van die dinge wat ons die meeste gekortwiek het tot dusver oor die afgelope kwart eeuw van ANC oorheersing is juist dat die ou Afrikaner establishment, die Broederbond en die NP en was ook 'n nuwe Broederbond, so 'n Dopperbond, wat die mense hulle ook al wil noem, dat hulle nie volkome vernietig is nie. Hulle het eintlik 'n soort transaksie met die ANC natuurlik aangegaan en hulle het 'n groot klomp geld behou, 'n groot klomp invloed behou, 'n groot klomp instellings behou, onder andere Naspers, maar ook in die mate die universiteite tot redelik onlangs. As mens dink aan iemand soos wat die persoon se naam wat eers by Koffsies die rektor was, Tieterbeck was sy bynaam. En hy het natuurlik gesorg dat die hele plek vir Engels word en dat Jonathan Jansen daar aangestel word, so die hele kampus eintlik op 'n skinkbord oorhandig word aan die EFF, wat deesdae die studentepolitiek daar beheers, en dis hulle wat die hef in die hand het. Maar as ons nog 'n volgende keer 'n bietjie dieper daarop ingaan, feit bly staan is dat daar is te veel van hierdie ou garde wat nog steeds mag en invloed in Afrikaans uitoefen. En dit is vir ons 'n groot probleem. En ons sal, terwyl ons die ANC beveg, ook hierdie mense, noem hulle dan die verraaiers, of die twee gesigte, of die oorblyfsels van die ou stelsel, ons sal hulle ook ewe hard moet beveg. Daarmee vra ek weer eens om die kanaal in te teken as jy nog nie so gemaak het nie. En volgende keer sal ons 'n bietjie meer oor die korrupsie gesels. As ook waarskynlik môre gaan ek 'n onderhoud voer met die regspan van die Doodskus 2 wat uiteindelik uit die gevangenis vrygelaat is, wat op parool vrygelaat is. Dit is ook nogal interessante
onderwerp parool, want terwyl ek daardie keer in die Kossie Mapuru wat ek kom tronk in Pretoria was, het ek ook vir wel, het ek sowel van Clive David Lewis as vir Janis Wallis ontmoet. En Wallis is self natuurlik nog steeds in die tronk. Hy moes al lank al parool uitgewees het. Maar om politieke redes word hy in die tronk aangehou teen die wette van die land, teen die regulasies van die departement van korrektiewe dienste, en iets soortgelyks het met hierdie twee doodskus aangeklaagdes gebeur. Maar ons gaan môre baie meer daaroor uitvind, en ek dink dit gaan 'n baie interessante onderhoud wees. Tot volgende keer dan, tot ziens.